baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. 'N Ruk gelede was ek by 'n begrafnis van iemand wat regtig baie diep spore in 'n klomp mense se lewens getrap het. En die persoon wat die hulde blyk lewer, lees die volgende voor. En dit het my so diep geraak dat ek vir die persoon gevra het, kan ek dit asseblief by hom kry? Hy was nie die oorspronklike skrywer nie en die skrywer is eintlik anoniem, so ek weet nie wie dit geskryf het nie, maar ek wil dit graag deel vandag. Dit was vir my so kosbaar. Ek lees. 'N man en sy seun het in 'n vallei gestap. Skielik struikel die seun en voel 'n skerp pyn in sy enkel en gil. Ah! Tot sy verbasing hoor hy 'n stem uit die rigting van die berg wat sê: "Ah!" Hy is baie verbaas oor wat nou gebeur het. Baie nuuskierig oor wat gebeur het, skreeu hy weer: "Wie is jy?" Net om te hoor dat die stem sê: "Wie is jy?" Die seun vererg homself bloediglik. Baie kwaad skreeu hy weer: "Jy's 'n lafaard." Die stem antwoord terug met die antwoord: "Jy's 'n lafaard." Vir wat kyk die seun na sy pa en vra: "Pa, wat is aan die gang?" Die pa antwoord: "Seun, luister nou mooi." Toe roep die pa hardop uit: "Ek bewonder jou." En die stem antwoord: "Ek bewonder jou." Die pa skreeu: "Jy is wonderlik." En die stem antwoord: "Jy is wonderlik." Die pa verduidelik toe die seun: "Mens noem dit eggo, maar eintlik is dit die lewe." "Lewe?" vra die seun te sy pa. Die pa antwoord: "Jy kry altyd uit die lewe wat jy daarin sit. Lewe is 'n spieelbeeld van jou dade. As jy meer liefde soek, gee meer liefde. As jy meer omgee wil hê, gee meer om. As jy wil hê mense moet jou meer ondersteun, ondersteun hulle meer. As jy meer respek wil hê, gee meer respek. Die reël van die lewe geld vir elke aspek van ons lewens. Die vrug van die lewe hang af van die saad wat jy saai." "My seun," sê die pa toe vir hom, "jou lewe is nie 'n toevalligheid nie, maar die vrug van wat jy saai. Daarom kan ek en jy vandag vir mekaar vra: wat saai ons in ons lewens? Want dit bepaal wat ons gaan terugkry." 'N Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.